ons kon kom by hierdie geleentheid in die diens om u dierbare ou Bybelboek wat u vir ons gegee het om hom vanaand oop te maak en te kan lees en saam met mekaar te kan deel, o God, dit wat u vanaand aan ons wil openbaar. Ja, dierbare Here, gee ons genade vanaand dat ons waarlik waar ontvanklike harte sal hê en dat u woord volgens u belofte nie leeg na u toe sal terugkeer nie, maar sal volbring dit waartoe u dit gestuur het. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ons neem vanavond ons skriflesing uit 2 Korintiërs hoofstuk 6. 2 Korintiërs hoofstuk 6 en ons begin by die eerste vers. 2 Korintiërs 6 vanaf vers 1. Nou ja, ons voorlesing is nog uit die ou Afrikaanse vertaling, die 1933 vertaling. En as medewerkers vermaan ons ook dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Want hy sê, in die tyd van die welbeha het ek jou verhoor, en in die dag van verlossing het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die tyd van die welbeha. Kyk, nou is die dag van verlossing. Ons lê nie die minste hindernis in die weg nie, sodat die bediening nie beklad mag word nie. Maar in alles beveel ons aan as dienaars van God met baie geduld, in verdrukkinge, in node, in benoudhede, in sla, in gevangenskappe, in oproere, in arbeid, in slapelose nagte, in hongerlei, in reinheid, in kennis, in lankmoedigheid, in vriendelikheid, in die Heilige Gees, in ongeveinsde liefde, in die woord van waarheid, in die krag van God, deur die wapens van die geregtigheid, in die regter en linkerhand, deur eer en oneer, deur slegte en goeie gerugte, as verleiers en toch waaragtig, as onbekendes en toch goed bekend, as stervendes en kyk ons lewe, as getuchtig en toch nie doodgemaak nie, as bedroefdes, maar altyd opgeruimd, as armes, maar wat baie ander ryk maak, as mense wat niks het nie, en toch alles besit. Ons mond het teen julle oopgegaan, Korintiërs. Ons hart het verruim geword. Nie in ons het julle dit te nou nie, maar in julle binneste het julle dit te nou. Maar by wyse van vergoeding, ek praat soos met kinders, moet julle ook verruim word. Moenie in dieselfde juk trek saam met ongelowiges nie, want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid en watter gemeenskap het die lig met die duisternis en watter ooreenstemming het Christus met Belial of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige of watter ooreenkoms het die tempel van God met die afgode, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my een volk wees. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem en ek sal vir julle een vader wees en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here die Almagtige. Terwyl ons dan hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons van alle besoedeling van die vlees en die gees ons reinig en laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. Ons lees tot daar, mag die Here sy woord ryklik aan ons harte seën. Geliefdes, ek wil vanavond met u praat oor die inwonende Christus. Dis vanavond die tweede, laaste sondagaand van 1985. Soos ons vanavond met mekaar hier gepraat het, sondag na sondag, hierdie afgelope jaar, was hierdie tafel gedek. Sondag na sondag, en op baie ander maniere, woensdaande, en ook op ander geleenthede, het die woord van die Here uitgegaan tot hierdie gemeente. Geliefdes, die einde van die jaar is altyd 'n jaar van terugblik. Dis op alle gebiede so, dis in die besigheidswêreld so.
jou finansiële jaar sluit. Dis so op skool en op universiteit, daar word eksamen geskryf. Wat is eksamens anders as rekenskap vraag van die student of die leerling van wat hy of sy geleer het gedurende die jaar? My broer en suster, ek wil vanavond hê ons, as kinders van die Here en vooral as mense van hierdie gemeente, ons moet ook vanavond rekenskap gee van onsself. As jy so in jy hart en in jy eie lewe terugkyk, wat het jy geleer hierdie afgelope jaar? Hoe was ons vordering? Het ons gegroei? O, as ek so kyk oor die Christen wêreld, oor hierdie afgelope jaar en oor die afgelope eeue, dan voel het vir my so asof ons maar in 'n gewoonte ingeval het. 'N Goeie gewoonte van kerk toe gaan, die wat nog kerk toe gaan. Maar my broer en suster, ek praat nie eers van 'n jaar wat verby is nie. Hoe baie mense is daar as 'n diens verby is en hy gaan uit by daardie deur. En jy sou 'n toets neem en sê, wat was die preek? Wat was die teks? Waaruit is voorgelees? Sal dit jou skok om uit te vind hoeveel vir jouself kan sê? In andere woorde, jy hoef nie 'n jaar te wag nie. Jy kan 'n paar minute wag na 'n diens en jy kan vra, broers en susters, is dit goed genoeg? Geliefdes, wat beteken ons Christelike geloof vir ons? Wat beteken die Bybel? Wat het die Here vir ons kom doen? Ons moet waaragtig vanaand vir onsself sê, Here, watter rekenskap kan ek gee? Is ek nie miskien soos diegene aan wie op 'n paar plekke die woorde gerig is, julle behoort teen hierdie tyd al lank al leraars en leraresse te gewees het. Maar nou is julle nog kindertjies wat met melkkos gevoed moet word. Geliefdes, die tyd is so kort. Die einde is so naby. Die uitdaging is dus vir ons so geweldig groot. Wat is God se doel met ons? Waarom is ek 'n gelowige? Waarom woon ons in 'n Christenland? Waarom noem ek myself 'n Christen? Hierdie teks wat ek oor die jare so baie met u gebruik het, een van die uitdagings wat na my toe gekom het, jare gelede, toe hierdie vraag vir my gevra was, deur die Here, en ek daarop moes antwoord. Hier in 1 Petrus 3, verse 14 en 15 lees ons, maar as julle ook moet ly ter wille van die geregtigheid, salig is julle, en vrees hulle glad nie, en wees nie ontsteld nie, maar heilig die Here God in julle harte. Nou wil net sê, daai woord heilig in die Bybel beteken om af te sonder. Dis dieselfde woord as apart. Maar heilig die Here God in julle harte, sonder die Here af in julle harte. En wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis, omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees. Geliefdes, elke kerk het sy geloofsbelydenis. Elke kerk staan vir sekere dinge. Die een staan vir die groot doop, die ander staan vir die klein doop. Sommige, soos ons ook, glo in die dooping in die Heilige Gees, met die spreek in vreemde tale, glo in die gebed vir siekes. Ons glo dat ons God se aparte volk is, dat ons bloed moet suiwer hou, ensovoorts. Maar geliefdes, hoeveel van ons kan verantwoording doen daarvoor? Hoeveel van ons kan teenoor ander mense sê, waarom ons dit glo? Soos in daardie pamfletjie van my, wat ek in 1953 geskryf het. Dis nou amper 33 jaar gelede. Dis nog voordat ek in die bediening gekom het. Maar omdat die Here dit op my hart gelê het, daai pamfletjie Christendom en kommunisme. Dis daar op ons rakkie as u dit wil lees. Waar die Here met my besig geraak het, toe ek so vroeg, soos in die laat 40er jare, al tot die diep besef gekom het van die kommunistiese gordyn, wat stadig besig is
om oor die aarde nader te skuif. En ons mense wat so in gerustheid lewe, soos ek vanoggend vir u gesê het, toe een van ons voorgelees het daar uit Esegiel 39 van Gog en Magog, uit die agterhoeke van die noorde, ag, die agterhoeke van die noorde, Siberië, ander kan die Oeralgebergte, ag, jy moet op 'n wêreldkaart kyk om waar om dit te wees. Wat het ons nou met Rusland te doen? Wat het ons met kommunisme te doen? Geliefdes, toe het daardie onrus in my hart opgestuur. En ek het besef, omdat ek God se woord alreeds geken het, dat hierdie dinge meedoenloos aan die opmars is. En die Christendom, die Christenwêreld is aan die slaap. Maar hy is nie net aan die slaap nie, maar hy is ook onkundig. Die Christen weet nie hoe om verantwoording te doen van die hoop wat in hom is nie. En ek het in daardie blaadjie onder andere geskryf, een van die verklarings van die geweldige groei van die kommunisme was, en is vandag nog, dat die kommunis, luister mooi, geïnspireerd en ingelig genoeg is, om vir homself, elke gewone lid van die kommunistiese party, is ingelig en geïnspireerd genoeg om 'n kommunis van iemand anders te maak. Maar ons Christene, as ek vanaand vir u moet vra, wanneer laas het u 'n Christen van iemand anders gemaak? Of het u dit al ooit gedoen? As ek vir u vanaand moet vra, iemand voor u moet staan en sê, meneer, mevrou, is jy 'n Christen? Dan sal u seker sê ja. En as u dan sê ja, en hy sê vir u, nou maar sê vir my, wat beteken 'n Christen? Sê vir my, wat glo jy? En sê vir my, waarom glo jy dit? En ons sal gou tot ons spyt en tot ons eie bestrawing sal ons ontdek, die meeste van ons, ek kan nie verantwoording doen van die hoop wat in my is nie. Geliefdes, ek kan nie vir iemand anders sê werklik wat ek glo en waarom ek dit glo nie. Dis die een rede waarom die Christendom nie net kom stilstaan het nie, maar in baie opsigte agteruit gegaan het en die Christ en die kommunisme so geweldig gegroei het. Nou my broer en suster, wat glo ek? Waar staan ek vanaand hier op die tweede laaste Sondag van 1985? Ek wil vanaand met u een aspek uitlig en behandel van dit wat die Bybel ons leer. En ek wil ook vir u in hierdie gemeente sê, besef ons dit werklik, verstaan ons. Geliefdes, wat is die Gods doel? U weet tog self, toe die Here vir Adam en Eva gemaak het, my broer en suster, het God hulle geskape na sy beeld. God het hulle geskape om met hulle gemeenskap te hê. En die Here het ook met hulle gewandel in die aandliggie. O, dit gee vir my hoendervleis, as ek dit lees, ek wil dit weer net met u lees, hier in Genesis 3, lees ons hier vanaf die 8ste vers, dis nou nadat Adam en Eva gesondig het, Genesis 3 vers 8, en hulle het die stem van die Here gehoor, terwyl hy wandel in die tuin in die aandwindjie. Nou ons moet die Bybel prakties lees, geliefdes, en u moet besef, hulle het dit nie op 'n geestelike manier gehoor nie. Hulle het God se stem gehoor. Soos ons dit met ons ore hoor, soos u nou my stem hoor. Hulle het God se stem gehoor toe hy in die aandwindjie gewandel het. Maar u sal nog meer hoor wat hier staan. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Hoe het die Here geroep? Die Here het geroep met 'n hoorbare stem. Want dit was die bedoeling van God. U sien, geliefdes, een van die dinge wat die duiwel ons mee gevang het, wat die duiwel ons mee mislei het, sonder dat ons besef, maak ons mos God se woord alles net geestelik. En in daardie vergeestelingsproses het ons alles verloor. Waarvoor het die Here dan 'n fisiese wêreld gemaak?
waarvoor het die Here vir u en vir my dan 'n fisiese liggaam gegee? Fisiese oë waar ek mee nou kan kyk, ore waarmee ek nou kan hoor en waarmee u kan hoor. 'N Fisiese wêreld van plante en bome, 'n pragtige wêreld. En hy het die mens daarin geplaas. Hy het nie vir ons in een of ander soort van geestelike nevel geplaas nie. Hy het vir ons in 'n fisiese, sigbare, tastbare wêreld geplaas. En in daardie wêreld en op daardie vlak, ek sê nie dis die enigste vlak nie, maar in daardie vlak het die Here God met die mens gekommunikeer. Hy het geroep met 'n hoorbare stem: Adam, waar is jy? En luister nou na die hartseer resultaat en antwoord. En hy antwoord, dit is nou Adam wat antwoord: ek het u geruis gehoor in die tuin en gevrees. U geruis, dit het my eintlik ontgaan. Die Here openbaar ook maar baie dinge aan 'n mens terwyl jy praat. En dit sal interessant wees, die van u wat die verwysingsboeke het, u weet hoe ek vir u leer in hierdie gemeente, geliefdes. Moenie dinge net neem wat van die kansel afkom nie. U hoef nie universiteit toe te gegaan het en Grieks en Hebreeus te gestudeer het nie. Dis 'n voorreg as u dit kon doen. Maar ons het baie goeie verwysingsboeke deesdae. Daar is pragtige konkordansies. En ek dink, dis een van die eerste dinge wat ek gaan doen, terwyl ek nou daarvan praat, ek gaan in 'n Strongs konkordansie opkyk, bietjie meer wat daardie geruis beteken. Maar op die oomblik, volgens soos dit daar staan, ons weet ook, ons hoor die geruis van iemand se voetstappe. Jy kan iemand partykeer hoor loop in 'n kamer. Ek glo dat God gehoor loop in die tuin. Dit moes seker 'n wonderlike geluid gewees het. Dit moes wonderlik vir Adam en Eva gewees het, soos dit vir elkeen van ons wonderlik is, enige oomblik wanneer ons die geruis van 'n geliefde se voetstappe hoor. Dink vir 'n ou kindjie, hoe lieflik is die voetstappe van papi en mamie as hulle miskien bang is in die nag in hulle bedjie en hulle hoor, hier kom papi en mamie aangestap. Wat 'n gerustheid is dit nie vir hulle? Dis 'n lieflike geluid. Dit moes 'n lieflike geluid vir hulle gewees het voor hulle gesondig het. Maar nou toe hulle die geruis van God se voetstappe in die tuin hoor, toe het hulle gevrees. Want ek is nakend, daarom het ek my verberg. Wat 'n verskriklike dag was dit nie gewees, dat die mens vir God gevrees het, in steede van dat hy moes bly gewees het oor sy besoek aan hulle. Wat 'n verskriklike dag moes dit nie gewees het, dat God, hierdie mens, wat hy gemaak het om mee gemeenskap te hê, dat hy vir hom wegkruip, dat hy bang is. U wat 'n ouer is, stel u self voor, jou kind is bang vir jou. Wanneer jou kind jou hoor aankom, dan kruip hy weg. Ek weet hulle kruip weg as hulle stout was, dan kruip hulle baie keer weg. Maar oor die algemeen, geliefdes, kruip jou kind nie vir jou weg nie. As jou kind gedurig vir jou wegkruip, is dit 'n baie hartseer saak. Daar is kinders wat weghardloop van hulle huise. En ons weet wat 'n tragedie is dit nie. Maar nou, geliefdes, dit is net my punt wat ek vir u wil maak. Dit was nie God se bedoeling nie. God se bedoeling was dat hy met hierdie mens sou wees. En nie net met hom nie, maar in hom, in sy hart, in sy gedagte en in sy lewe. En nou het daar die breuk gekom. Weet jy, geliefdes, dis nou amper 6000 jaar gelede. 4000 jaar daarna, 2000 jaar gelede, het die Here Jesus aan die kruis kom sterwe om daardie breuk te heel. Maar my broer en suster, nie net om die breuk te heel en vir ons sondes te kon vergewe, sodat ons gewas kan word in sy bloed, sodat ons eendag kan hemel toe gaan nie. Dit is die punt waarna toe ek nou met u wil kom. My broer en suster, sodat die Here weer by ons kan woon. En dat die Here weer in ons kan wees. Daarom is my teks die inwonende Christus. En nou wil ek u terugneem na ons geleese gedeelte. En ek wil vir u wys hier uit 2 Korintiërs hoofstuk 6. Waar Paulus praat dat die lig nie gemeenskap kan hê met die duisternis nie.
dat jy nie in dieselfde juk moet trek saam met die ongelowigen nie ensovoorts. En watter ooreenstemming het Christus met Belial en watter aandeel het die gelowige met die ongelowige? Of watter ooreenkomst het die tempel van God met die afgode? Want luister wat sê hy, hy sê want julle is die tempel van die lewende God. Soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel en ek sal hulle God wees. En hulle sal vir my een volk wees. Geliefdes, dit was een belofte wat die Heere aan Israel gemaakt het in Leviticus 26 vers 12. Die Heere het gesê, ek sal in hulle woon en ek sal onder hulle wandel en ek sal hulle God wees. Dit is wat ek vanavond op u hart wil lê. En ek wil sê, geliefdes, het u dit hierdie afgelope jaar goed gehoor? Hoe gaan u die nuwe jaar in? Ag, moet toch nie die nuwe jaar ingaan dat ons weer van onderaf moet begin nie. Kom, laat ons die nuwe jaar ingaan, dat ons hier vandaan verder kan gaan. Dat ek werkelijk waar tot die besef kom, ek en u is die tempel van die levende God. U sê, ek het dit al baie gehoor. Maar broers en susters, wat beteken dit vir u? Wat beteken dit vir my, as dit nie vir my een waarachtige, levende werkelijkheid is nie? Ek hoef nie in die hemel te gaan soek nie, ek weet Godse troon is daar, ek weet in sy wese en in sy heerlijkheid, ek glo daar is een plek, wat die troon van God genoem word. Ek weet, ons Heere Jezus het ons leer bid, onze Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Maar geliefdes, so ver dit hierdie aarde betref, so ver dit hierdie dispensatie betref, woon God in die hart van die gelowige. Ons is die tempel van die levende God. Voor ek dit verder met u neem, en dit is ons uitdaging vanavond, ons kyk hier in 1 Korintiërs hoofstuk 3, die 16de vers, sê Paulus vir hierdie Korintiërs, wat hy vroeger aan ook aangespreek het en gesê het, julle moet al lank al vaste spyse te geëet het, en nou moet julle nog met melkkos gevoed word. Hy sê vir hierdie mense in 1 Korintiërs 3 vers 16, sê hy, weet julle nie, dat julle een tempel van God is, en die gees van God in julle woon nie? Weet julle nie, dat julle een tempel van God is, en die gees van God in julle woon nie? Ek wil vanavond vir u sê, as dit vir ons as gelowig is, as ons dit werkelijk glo, en ons dit werkelijk aanneem, en dit werkelijk begin toepas, sal daar een machtige transformatie in hierdie land plaasvind. Dan sal dit waar word wat Jesus gesê het, voorwaar, ek sê vir julle, in Johannes 14 vers 12, die werke wat ek doen, sal julle ook doen, en groter werke as dit, omdat ek na my Vader gaan. U sien, geliefdes, God het vir homself een volk uitgekies, die Israel volk, waarvan u en ek een deel is. Daar is een groot strijd vandag aan die gang, om hierdie volk te vernietig, fisies te vernietig, want het is hierdie volk, wat bestem is deur God, dat God in hulle sal woon. Geliefdes, kyk maar in die wereld, met ons onkunde aangaande hierdie saak, want ek wil vir u sê, ons volk is vir geslagte. Kort na die dae van die Nuwe Testament, het ons hierdie waarheid in werklikheid verloor. Maar die tyd het gekom, dat ons dit sal terugkry. Maar die Heere het verordineer, dat in hierdie volk, hy sal woon, en deur hulle hy geopenbaar sal word. Kyk nou maar terug oor die geskiedenis. Watter volk het die levende God aan die wereld gedemonstreer? Watter volk is daarvoor verantwoordelik dat die wereld weet dat daar een God in die hemel is? Die swart nasies, die geel nasies, die swart nasies het hulle voorvadergeeste, party van het hulle boomstamme, die oosterse nasies het hulle boeddhas en al hulle ander afgryslike, liederlike afgode. Het u al ooit getref hoe lelik lyk daar die afgode?
My broer en suster, 'n mens lyk soos sy God. En 'n mens se God lyk soos die mens. Ons is geskape na die beeld van God. Ongelukkig is ons in 'n gevalle toestand, ek erken dit. Maar daarvoor het die Heer Jesus gesterf en sy kosbare bloed gestort om ons te herstel. En ons moet dit glo, en ons moet dit verkondig, en ons moet hierdie heerlikheid moet ons uitdra. Dis alleen hierdie volk wat die kennis van die lewende God oor die wêreld versprei het. Geen ander nasie het dit gedoen nie. My broer en suster, dit behoort nie toevallig te wees nie. Dit is God se roeping en dit is God se bedoeling. Maar nou moet ons nie hier aan die einde van die eeue nou kom vassteek net met 'n teoretiese kennis nie. U lees seker u Bybel gereeld, u het baie hierdie tekste gelees, maar wat beteken 'n teks as hy nie 'n inslag vind in jou siel en 'n resultaat vind in jou lewe nie? Dit is wat met ons moet gebeur. As die Here dan sê, julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Geliefdes, God het dit net van een volk gesê. Hy het dit van geen ander volk gesê nie. En is daarom dat die duivel ons wil vernietig, want weet u waarom? Omdat God weer op hierdie aarde kom woon. Ons gaan weer God se stem hoor. Ons gaan weer die geruis van sy voetstappe hoor. Maar weer deur hierdie volk. In Esegiël 37 vir hierdie gemeente 'n baie bekende skrif, maar ek wil vanaand dit baie pertinent onder u aandag bring dat u dit sal besef. En dit word ook weer herhaal in Openbaring. Ons het dit ook vanoggend gelees weer in Openbaring 21 en 22. Maar hier in Esegiël 37, die laaste twee verse sê dit: "En my tabernakel sal oor hulle wees, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle vir my 'n volk wees. En die nasies sal weet dat ek die Here is, wat Israel heilig as my heiligdom vir ewig onder hulle sal wees." Weet u waarom gaan die stryd vandag? As daar nie hierdie volk Israel oorbly op aarde nie, kan God sy heiligdom nooit weer op hierdie aarde vestig. Dis waar die stryd omgaan. Dis waarom ons vernietig moet word. Dis waarom die wêreld so verneinig op ons is. Maar nou my broer en suster, dit help nie vir ons, ons ook in hierdie gemeente, om dit net te glo en te sê, ek glo dit nie. Geliefdes, God woon nie onder 'n volk, sonder om in hulle te woon nie. Dis die punt. En wanneer gaan hy beginne in ons woon? Nou, in hierdie tyd. En dis in hierdie tyd wat hierdie waarheid tot ons moet deurbring. Die inwonende Christus. Die Here Jesus het gekom om by ons te kom woning maak. Wanneer u nou die sendbriewe van Paulus lees, my broer en suster, en hierdie saak het vir jou oopgegaan, dan staan dit vir jou soos 'n magtige baken voor jou oë. Jy sien dit amper in elke hoofstuk, dat Paulus by hierdie Israel volkere, waaronder hy gearbei het, dit by hulle tuis wou bring, dat hulle God, wat in die tuin van Eden as het ware die wyk moes neem, en hulle self van die boom van die lewe verwyder en verwilderd was, dat God teruggekom het om by hulle en in hulle te kom woon. Halleluja. Nou wil ek vir u een paar sulke wonderlike tekste met u saam deel. Ons kyk wat skryf hy aan die Kolossense. In Kolossense 1 vers 27. En mag dit vir u maar net vanaand een sleutel wees. Dat u hierdie dinge self in die skrif sal ondersoek. En daaroor sal bid. En u hart sal oopmaak. En sê, Here Jesus, kom woon in werklikheid in my hart en begin dit dan uitlewe en uitoefen en u sal sien wat gebeur. Aan Kolossense 1 vers 27, aan wie God wou bekend maak
wat die rijkdom van die heerlijkheid van hierdie verborgenheid onder die heidene sê dit, maar onder die nasies, en hierdie nasies is die Israel nasies, is, dit is Christus, hier sê dit in my ou Bybel, onder julle. Maar al die ander vertalings in die oorspronkelijke Grieks wys vir ons, dit moet lees, dit is Christus in julle, die hoop van die heerlijkheid. Christus in julle, die hoop van die heerlijkheid. Dis die verborgenheid wat bekend gemaakt moes word. Dat die Heere Jesus gekom het om in ons te kom woon. Nou nie as een stukkie theologie nie, nie as een stukkie godsdienst nie, maar as een praktiese, machtige, heerlijke werkelijkheid. En geliefdes, dan sal ons beginne die werk doen wat Jesus gedoen het. Ons sal die pad begin wandel wat Jesus gewandel het. Ons sal die woorde spreek wat Jesus gespreek het. Dit is sy bedoeling, geliefdes, dat die Heere Jesus homself in u en in my sou vermenigvuldig. Daarom het hy gesê, julle sal groter werke as dit doen, omdat ek na my Vader gaan. Hy het na die Vader gegaan, sodat hy sy gees in ons kon uitstort, en in sy gees, hy in ons kon kom woon, met al sy majesteit en met al sy heerlijkheid. Dit blyk vir my asof Godse volk so onkundig en so verdwaasd is, en so as het ware oor die kop geslaan is deur die sonde en deur ons swakheid en ons ellende en ons onvolkomendheid, dat het amper onmoontlik klink om te glo wat ek nou vir u sê. Maar my broer en sister, dis die waarheid. Dis Godse woord, dis die Godsplan, dis wat ons moet leer, dit is wat ons vanavond op hierdie tweede laaste sondag van 1985 in ons harte in moet kry en wat ons moet beginne bedink. Ons lees nou Kolossense 1 vers 27 saam met Johannes 14 vers 23. Weer een baie bekende versie, maar geliefdes, as dit net gaan bly om te ken, baat het vir u en vir my nie veel nie. Johannes 14 vers 23, Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. En my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom kom en by hom woning maak. By hom woning maak. Wat beteken dit? Beteken net wat dit sê. As hy sê, hy sal by ons kom woning, maar beteken, hy sal by ons kom bly. Hy sal in ons kom bly. Dis die heerlijkheid, dis die wonderlijke verborgenheid, wat die apostel Paulus aan die Israel volk wou bekend maak. Geliefdes, ons lees Galasiërs 2 vers 20. Ek kies vir u net een paar, en wanneer u weer u Bybel lees, kyk uit daarvoor, die Bybel is daar, die sendbriewe is daar vol van. Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Leef Christus in u? My broer en sister, as u hom toelaat, as u hom werkelijk aangeneem het, as u die deur vir hom oopgemaak het, dan lewe Christus in u. Maar hy moet in u en in my lewe in die geloof. En dit nie as 'n stukkie teorie nie, dit is een praktiese, heerlijke werkelijkheid. Maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, met andere woorde in hierdie lichaam lewe, leef ek nie, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Paulus sê, ek leef nou nie meer nie. Christus leef in my. Ek het myself, het ek afstand van gedoen. Christus lewe in my. En Christus lewe in my as 'n praktiese, magtige, heerlike werklikheid. So behoort dit met u en met my te wees. As dit nie so is nie, geliefdes, gaan ons bly net waar ons is. En gaan ons geen krag en geen uitwerking hê in hierdie wêreld nie. En ons sien die uitdaging staan vir ons voor die deur. Wat 'n heerlikheid. O, prys die Here. Ek glo dit gaan nog deurbreek en ons gaan opspring van vreugde. En as mense deur hierdie vensters van hierdie ou kerkie kyk, en gaan hulle weer sê soos op Pinksterdag, daardie mense is vol soet wyn. O, my broer en suster,
Daardie mense wat deur die vensters gekyk het, het nie verstaan nie. Daardie mense was vol van die Heilige Gees. Wat beteken dit? Dit beteken dat die Here Jesus het weer in hulle kom woon. Ja, prys die Here. Nou my broer en suster, het hy dan net in die mense van die Pinksterdag kom woon? Hoekom is ons dan Christene? Wat van ons? Is ons nou afgeskeep? Nee, geliefdes, die Heilige Gees het gekom en hy sal by ons bly totdat hy ons weer oorhandig aan die Here Jesus met sy wederkoms. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie heerlik nie? Maar geliefdes, hierdie pad is 'n pad van geloof. Jy moet dit in geloof ontvang. Jy moet in my geloofsoor hoor. Jy moet dit met die geloofshart inneem. Jy moet dit met die geloofsoog sien. En jy moet dit beginne beoefen en dit beginne uitlewe. Jesus moet beginne posvat en sy intrek neem in my lewe, dat dit in my hele wese gesien word, in my woorde, in die uitdrukking op my gesig, in my spraak, in my hele lewenswandel. Prys die wonderlike naam van Jesus. Kom ons vergelyk dit. Geliefdes, ons het nog net 'n paar minute. Ons vergelyk Galasiërs 2 vers 20 met Kolossense 2 vers 12. Hy skryf hier aan die Kolossense en hy sê, omdat julle saam met hom begrawe is in die doop, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God wat hom uit die dode opgewek het. Omdat julle saam met hom begrawe is in die doop, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God wat hom uit die dode opgewek het. Daardie werking van God wat hom uit die dode opgewek het, daardie krag werk ook in my en werk ook in u as ons dit glo. En daarvan is die doop die simbool dat soos ek daar begrawe is, soos ek daar onderdompel is onder die water wat die begrafnis versimboliseer, so staan is ek opgewek saam met Christus in daardie nuwe en daardie wonderlike lewe oor die graf en die dood en die hel. Daarom het die Here Jesus gesê, ek gee vir julle mag oor al die mag van die vyand en niks sal julle skade aandoen nie. Geliefdes, daar behoort baie meer van die bonatuurlike werking van God in ons lewens te wees. Waar sien jy dit vandag in die Christendom? O, die Christendom is in 'n verskriklike toestand. Geen wonder dat hy ingedring is deur die tutus en die boesaks en die swart teologie en die teologie van bevryding. My broer en suster, 'n verwronging en 'n verkrachting van die Christelike geloof wat niks met die geloof te doen het nie. Waarom? Omdat ons 'n gedaante van God saligheid het en die krag daarvan verloor het. Waar is die krag? Die krag is in die inwonende Christus. Die Jesus, die opgestaande Jesus, wat opgewek is deur die krag van God, wat in my woon en in my lewe. Die inwonende Christus. Julle is die tempel van die lewende God. Ek het beloof en ek het verordineer dat ek onder julle sal wandel en in julle sal woon, het God vir Israel gesê. Daardie heerlike oomblik staan vir ons voor die deur. Hier in Efesiërs hoofstuk 2 verse 5 en 6. Ook weer 'n brief wat aan Israeliete geskrywe is. Skryf die apostel Paulus en hy sê, ook toe ons dood was deur die misdade lewendig gemaak saam met Christus. Ons is saam met Christus lewendig gemaak. Uit genade is julle gered en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. My broer en suster, omdat Christus in ons is en ons in Christus, net soos die Here Jesus in sy fisiese liggaam aan die regterhand van God gesete is, soos ons saam met hom daar gesete, ons het daardie autoriteit. Ons het daardie seggenskap oor die werke van die duiwel. Maar die meeste van ons weet dit nie. Ons het dit in hierdie afgelope jaar vir u al baie verkondig. Liefdes, waar staan ons vanaand? Wat gaat u doen vir die nuwe jaar? Geliefdes,
kom ons sê vanavond, Here, ek gaan nie weer die ou paadjie vir nog 'n jaar oorloop nie. Here, ek gaan begin vanavond van hierdie posisie waar Christus in my is en ek in Christus en ons gaan hierdie heerlike werk in Israel doen in hierdie laaste tyd. Ons kyk in Efesiërs 3 vers 17. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Van julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Ag geliefdes, ek weet, gelowige moeders, leer hulle kindertjies van liewe Jesus wat in ons hartjies woon. Maar broers en susters, is dit bly dit nie net daarby nie? Wat beteken dit vir die moeder wat vir daardie kindjie lees? Wat leer, wat beteken dit vir die vader? Wat beteken dit vir die gemeente? Geliefdes, Jesus wat in ons harte woon, hy doen daar dieselfde werke deur my as wat hy gedoen het toe hy op hierdie aarde was. Dit is die uitdaging, dit is die belofte, dit is u en my erfenis. Ons kyk na 1 Korintiërs 1 vers 30. Ons het net nog 3 minute. Luister met my baie aandagtig saam. En maak vir uself uit vanaand, is dit die woord van God of is dit nie die woord van God nie? Maar deur hom, dis deur Jesus, is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Geliefdes, ons hoef nie wysheid te gaan soek nie. Ons hoef nie geregtigheid te gaan soek nie. Ons hoef nie heiligmaking te gaan soek nie. Ons hoef nie verlossing te gaan soek nie. Ons moet dit toeëien. Christus het dit vir ons geword. As Christus in my hart woon, kom woon hy in my sonder sy hoedanighede. Kom woon hy in my sonder sy krag. Kom woon hy in my sonder sy heiligheid. Kom woon hy in my sonder sy wysheid. Kom woon hy in my sonder sy verlossing. Kom woon hy in my sonder sy heiligmaking. Nee, my broer en suster, hy en al hierdie dinge is een. Prys die naam van die Here. Ons kyk na Kolossense 3 vers 4. Ek moet net hierdie skrif nog saam met u deel. Luister mooi, hy sê, wanneer Christus wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Wanneer Christus wat ons lewe is, Christus is u lewe, Christus is my lewe, halleluja. En as hy my lewe is, is dit omdat hy in my woon. Geliefdes dus, ek moet afsluit. God staan op die punt in die Here Jesus om terug te kom na hierdie aarde toe. Hy staan op die punt, geliefdes, om sy woord, wat hy in die begin mee begin het, te voltooi en te volleindig. O, hy kom terug na u en na my, en hy kom sê vir ons, en hy kom vra vir ons, en hy kom eis van ons. Hy kom eis van ons rekenskap, soos die einde van die jaar, 'n tydperk van rekenskap is. Dit sê ook, wanneer hy kom, sal hy met ons kom afreken. Ons dink altyd net aan straf, ons dink aan sonde. O, ons dink aan die ewige verdoemenis. Ja, geliefdes, daardie dinge wag vir die ongelowige. Maar vir ons as gelowig is, kom eis hy en hy sê, wat het julle gedoen met my woord? Wat het julle gedoen met dit wat ek vir julle voorsien het? Ek het vir julle voorsien om in julle te woon. Mag die Here vir ons dan genade gee, dat ons hierdie jaar daarmee sal afsluit, dat ons Kersdag daaraan sal dink, dat die Here Jesus gebore is om werklik in my hart en in my lewe te kom woon, om waarlik waar alles nuut te kom maak, sodat in hierdie verskriklike duisternis wat besig is om ons toe te sak, ons so skynende ligte sal staan. Ek wil vir u sê, u mede-Israeliete gaan dit nodig hê. Ons mede-volksgenote, geliefdes, wat nie die voorreg het wat u het om hierdie dinge te hoor en te weet en te ken nie, hulle gaan dit nodig hê. En wanneer hulle dit dan in u en in my sien, geliefdes, sal die waarheid
ook vir hulle geopenbaar word. En ook hulle sal tot ontwaking kom. Daarom, ek kyk nie uit na 'n droefgeestige toekoms nie. Ek kyk uit na 'n toekoms van uitdaging. Ek kyk na 'n toekoms van geleentheid. Ek kyk na 'n toekoms van heerlikheid in 'n inwonende Here Jesus. Halleluja. Amen. Kom ons buig net ons hoofde vir 'n oomblik. Vader in die hemel, ek dank U, my God, dat U woord waarheid is. En ek dank U die Here vir die majesteit van U woord. En ek weet, Here, hierdie woord het vanaand die hel laat sidder. Ek weet vanaand, my God, dat dit die Satan laat terugduins het. Want Here, hy kan nie staan voor die inwonende Here Jesus nie. O liefdevolle Here, en soos ons vanaand gebid het, dat U woord nie leeg na U toe sal terugkeer nie, maar dat dit sal volbring dit waartoe U dit gestuur het. O Here, ek dank U vanaand daarvoor in Jesus naam. Kom ons bly net biddend vir 'n oomblikkie. Liewe toehoorder, U miskien vanaand in hierdie diens, U sal miskien vanaand vir my sê, maar prediker, ek het nog nooit eers in my lewe die Here Jesus ingenooi om in my hart te kom nie. Ja, my broer en suster, Gods woord wys dit ook vir ons. Die Here storm nie sommer net in nie. Hy sê, my seun, my dogter, gee my jou hart. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand oopmaak, dan sal ek inkom en maaltyd hou met hom en hy met my. Om al hierdie heerlike waarheid te ondervind, moet jy eers die deur oopmaak. Jy moet sê, Here Jesus, kom in my hart en in my lewe. As daar vanaand van U is in hierdie diens, en U sê, ek het dit nog nooit gedoen nie, ek het dit nog nooit geweet nie, of ek het nog nooit daarop antwoord gegee nie, dan wil ek vanaand vir U die geleentheid gee om dit te doen. Wie gaan die eerste wees om U hand op te steek? En te sê, prediker, ek gee vanaand my hart en my lewe aan die Here. Ek maak vanaand die deur van my hart oop. Wie gaan die eerste wees om dit te doen? Is u almal alreeds gelowiges? Het u alreeds u deur oopgemaak? Het u alreeds die Here Jesus ingenooi? Nou laat ons die Here dan dank as u dit gedoen het. Mag die Here dan genade gee dat u vanaand sal besef wat u gedoen het. Dat u vanaand sal besef, u het 'n lewende opgestane Here Jesus binne in u hart. Laat hy dan lewe in u. Laat hy dan tot uitwerking kom in u. En laat hy dan sy woord en sy krag in u lewe in werking laat kom. Die Here skenk u daartoe sy genade in Jesus se wonderlike naam. Amen. Prys die Here.